nuwe basis waar die eerste Boesmans opgelei is, het hulle Alpha genoem. Dit is by die nuwe kamp waar ek die Boesmans leer ken het, Omega. Maar die ouens praat nog van hulself as Alfiane en van die eenheid as 3-1 Bataljon. Ek en Rikie het na 'n lang patrollie uit die bos uit teruggekom, toe die kommandant ons laat roep. Persmanne is op pad. Dit was in die tyd toe Omega aan die wêreld bekend gemaak is. Voor dit was ons dinge hoogs geheim en amper net ministers en generaals het geweet van ons. Die persouens het op die herenaal gesien klein Johannes Konga het honoris groeps ontvang. Toe hulle hoor dat hy ek en Rikie se lewens gered het, was hulle eers nieuwsgierig. Met Johannes kon hulle nie praat, want hy was nie meer daar nie. Hy het sy toekenning na doods ontvang. Nou, kommandant. Dis die koerantmanne wat ek jou van vertel het. Here, dis luitenant Lou Venter, luitenant Rikie Kotse. Dis die manne wat saam met Johannes was. Vra hulle wat julle wil. Ek is seker julle sal groot genot uit hulle kry. Pas op, is koerantmanne hoor. Sterkte, skoot my asseblief. Kom, ons gaan sit. Ek dink julle moet ons maar vertel wat julle weet. En daarna kan ons maar vra. Reg so? Ek dink luitenant Venter moet maar oor Johannes praat. Ek het die ou nie eens geken. Wel, ons weet nie eintlik veel van die Boesmans se verlede nie. Veral nie van die Baskelas nie, en Konga wat hulle ken. Hulle kom uit die suidelike dele van Afrika uit, Kongo en Zambië en Angola. Waar hulle maar oral agter kos aantrek. In nie een van die lande hou eintlik 'n bevolkingsregister oor hulle nie, en hulle het ook eintlik geen persoonlike dokumentasie nie. Inteendeel, die meeste stamme in die deel van Afrika beskou hulle maar as diere. Ons het Konga by die Portugese en Angola geërf. Vertel ons 'n bietjie meer van hom. Johannes. Hy was die company clan. Hy was nogal snaaks. Altyd gesmile. Hy was nie eintlik sy ma se heel slimste kind nie. Toe ek sy peloton oorneem, kon hy Afrikaans verstaan, maar nie eintlik goed praat nie. Soos die meeste van hulle. Maar hy het ons gevra om hom te leer om Engels te praat. Hy het nogal sports afgegee. Reg. Ons het die kruisgevangene gevang. Ons het sy wapen afgeneem. Ons het die dokumente en papiere wat hy by hom gehad het gevat, want dit kan vir ons iets leer. Miskien nog nie van kos en water nie. Ons wil hy moet bly word. Ons wil hy moet hartseer wees en moet huil. Ek kry vir ons baie vertel. Reg. En wat doen ons nog? Ja, Johannes. Nou, luitenant, ons skiet hom. Wag, stilte. Luitenant, swap ons, julle ons vang. Jelle sal hy ons vra nie. Jy sal ons skit. Potmos. Is genoeg, wag. Johannes is seker reg. As Swapo ons vang, sal hy ons seker skiet. Maar ons is slimmer. As ons Swapo dadelik skiet, kan hy vir ons niks vertel nie. Maar as ons eers bietjie met hom gesels, dan kan hy vir ons vertel waar die ander Swapo se plekke is. Hy kan vir ons vertel waar kry sy kos, waar kry sy water. Dan weet ons mos waar om te gaan soek vir die ander swaap. Is dit nie beter nie? Ja. Ah, vat 'n smoke break. Hoe gaan met die opleiding? Ag, jong. Die troepe druk my in 'n blik. Hoe so? Ek sê vir hulle ons skiet nie kruisgevangenes nie, maar Johannes het besluit as swaap ons vang en zap ons dadelik sou hy gaan kruisgevangenes skiet. Jesus, Johannes, hoe gaan dit met jou, jong? Ek is goed, luitenant. Hoe gaan jy? I'm well, despite the dubiousness of my debt. Ek is skiesie, luitenant. Dis Engels, Johannes. Dit beteken dit gaan goed met my. Oh, dit is die Engels. Ek hoor hom ook in my radio. Ek en luitenant hom ook. Ja, Johannes. Allie wat mense kan Engels praat. Asseblief, luitenant. May jou Engels leer, soos jy. Ja, ek is bly wil Engels leer, Johannes. Wat kan ons vir jou eers te leer? Nou, soos die ding jy is, baie lekker soos die bakka. Ah, nou as die ding lekker is, dan sê jy, jy mooi luister, hoor. Hotel California. Ek en nie, hoor, lekker. Hotel? Hotel? California. California. Hotel California. California. Nee, vat het stadig, Johannes. Hotel. Hotel. California. California. Nou sê die hele ding saam. Hotel California. Hotel California. Ja, nou soos die ding nou lekker is. Regtig lekker. Dan sê jy Hotel California.
Hotel California. Hotel California. Ons gewerk, mense. Hotel California. Hotel. Seker so 'n maand se opleiding was verby toe ek en Riki by Bagani in die RSM se boot gaan hengel het. Johannes was saam, band op nevel en al. Die ouer boesman se skrikkerig vir die masjien, wat alles wat jy sê net so vir jou terug sê. Maar die jonges, soos Johannes, kom vir ure daarmee speel. Ek is Luk Vinter. Ek is Klein Gonga se instrukteur en pelotonleier. Ek is die ou wat vir Johan. Nee, wat jong, al die visse is af see toe. Nou, hey nou, ek kan nie swem nie, man. Klaar. Vader, baie lelik. I love you. I love you. Legend. Jy het mooi gemaak. Baie mooi verkon. Wat beteken die I love you? Hoor is op die tyd op. Ek dink as 'n vloekwoord wat ek van geleer het. Jy sê you love you, Vader Johannes. Omega se winkeltjie het toe nog nie als gehad wat Boesmans graag koop nie. En behalwe sy bandopnemer, wou Johannes vreeslik graag 'n dikwiel fiets hê. Waar hy? Waar wat, ek is besig. My bicycle, waar hy? Olivier en kry nie, ek is jammer. Hoekom? Roelo het niks gehad nie, is al uit. Waar my geld? Nou, ek wil nie vir jou bicycle kry nie, toe kom ek maar vir my radio. Ek sê jou geld die einde van die maand tyd uit teruggee. Niks nie bicycle, niks nie geld. Lieutenant, jy is lelik. Ek sê al jou geld vir jou teruggee, ek steel nie. Laai my radio af daar, is achter op Unimog. Gelukkig het ons 'n goeie siekeboeg op Omega, want het ons nou moeles met daai fiets gehad. Tipies soos hy was, moes Konga sy pelle ook 'n beurt gee om te probeer fietsry. En was daai krukke vir Johannes 'n soort statussimbool. Hy het 3 Sondae na mekaar saam kerk toe gegaan. Boesmans is baie gelowig. Of het nou primitiewe stamgelowe of die Christendom is, hulle glo sterk. Hier is tot 'n sekte wat soutwater drink om duiwels te verjag. Maar die meeste is Christene. Nou. Dink jy die boesmans is soos ons ook bang om dood te gaan, hè? Ek weet nie.
Nee man, ek bedoel op dieselfde manier bang. Dink hulle ook aan hemel en hel in die klas van dit. Ek weet nie. Miskien manier wat hulle lewe dat hulle miskien bietjie anders te voel oor die dood. Hoe moet ek dit nou weet? Kaptein Swazi, wat jou naam? Steve Jansen. Nee, kaptein. Wat Swazi? Swazi is die naam van zwart mensen wat ver blijft. Die wet mens, jylle sê jou Swazi, dol. Swazi, jylle ook swapo? Nee, Swazi maak jou oorlog. Wat maak Swazi? Swazi werk, de bouw hulle maak mooi. Hotel California. Die beste. Swazi, jylle het kerk en bibel. Aie. Hoekom ons gie swap in die bibel nie? Johannes wil jy dan nou vir Swapo dood bid, jong. Swapo, jy plan nie. Ek kom skiet. Miskien die bibel het. Jy plan nie mee nie. Letten aan die bibel. Ja? Ek sien hom. Wees asseblief, Letten. Hai. Hai, baie mooi. Baie mooi jou bibel, Letten. Dankie, Johannes. Asseblief, Letten. Mee ook bibel koop soos jy. Nou moet jou geld, Johannes. Ek sê vir jy inkry, dit kos niks. Johannes, jy kan mos nie lees, jong. Wat wil jy soek met die bibel? Nie nou dat ons lees, Letten. Bibel baie sterk. Net vas hoe is reg. Ek gee my vrou, soms ons loop ons soek Swapo. Sê het sterk, bibel. Kom aan, kerels. Kom aan, sit. Manne, ek wil nie vir julle preek nie. Ek wil net vir julle waarsku dat julle vir julleself kan besluit. Jy het net een kans om 'n boesman se vertroue te wen. Mag vir jou lyk in 'n opleidingssituasie as waar hele peloton van jou vierkantig agter jou staan. Maar dis daai eerste keer dat jy hulle in 'n vuurgeveg lei wat die deurslag gaan gee. As jy daai toets dop, is jou dopie geklop. Dis langs genoeg. As jy daar deurkom, is die boesman jou getrou vir die res van jou lewe. Het julle dit so? Nou wil ek hê julle manne moet mooi gaan dink oor julleself. Julle was elkeen al in meer as een kontaksituasie. Julle ken die story. Vra jouself of jy die pyp sal rook in daai omstandighede. Julle peloton se opleiding is nou klaar. Die resultate lyk baie goed. En om julle en die boesman se kans te gee om mekaar 'n bietjie beter te leer ken, gaan ek van die kleiner joppies wat ons het aan julle uitdra. Ek het agtergekom wat die kommandant bedoel het. Die klein jobbies was om ons blankes te leer hoe om ons kennis met die boesman se skerp waarnemingsvermoë en veldvernuf te kombineer. Nee. Ja? Nee. Waar? Ek dink die pad skiet dan. My op die grond gelyk asof iemand iets toegegooi het. Maar Johannes se kennis het hom laat vra, waar is die gat waar die grond uitgekom het? Dandy, leg me in some. I love you. Dandy, let me go. So, see, let me go. I love you. Let me stand it here. Okay. Nee. Seker. Nee. Reg. Almal vir julle 100 meter van die pad af en lê plat. Ek kan jou help, Lieutenant. My oog is by die Hotel California. Ja, maar goed, as ons hom kry, dan gaan jy nie ander toe hoor. Was hy so?
Boys, ek kan dit nie genoeg beklemtoon. Ek wil hê julle moet versigtig wees op hierdie joppie. Dis hoekom die kolonel besluit het om die hele kompanie agter die spul aan te stuur. Dis 'n vasberade kompeters. Goeie spoordisipline, skelm, goeie leierskap, maar revelle. Julle kan. Kat voet loop. Kaptein, die Boesmans het oor die King Kongplie vanavond gehoor groot. Ja, nou wil allemaal het sien, ja, ek weet. Joris Konga is die voorbalkaptein. Hy sê, is glad nie toevallig dat die fliek sy naam en sy naam so na mekaar is. Sals dan, man, gaan top. Is alles achter mekaar is, Jan. Ek bedoel alles. Maar julle sal self inspeksie moet doen. Maak seker of elke magasijnzak en waterbottel vol is. Maak seker van die medikse kit. Toets elke radio, druk spaarbatterij in by elke troep wat lyk op hy nog een plekje. Ons maak gereed vir 'n groot oorlog. En as julle seker is dat alles 2000% korrek is, positief, dan kan die Boesmans maar byskoop toe gaan. Anders, no go. Weg, kapit. Toep! Afdeling! Aandag! Stam haar, meer! On! Hey, on! Op orde, mars! Don, don, don! Mes, weg! Don! Drie, don! Front! Set af, weer! On! Drie, don! Drie, don! Voor inspectie, hoog geweer! Don, don! Drie, op is! Wil Williams, was jy toe by Fokvia? El California lê toe. Ek nou maak skoon. Nee, ek kan dit later doen. Wys my jou magasyn, ek wil sien of hulle vol is. El California lê toe. Magasyn is almal lekker vol. Nou, ek sien die bicycle vanaand. Anas Kinga Konga, stop hy getonga. Ons hou jou in, man, hulle vir jou tot in Karoo hoor. Hotel California lê dit. Waar Karoo lê dit? Daar by swap op, ons kan terug doen. In die omgewing waar ons gepatrouilleer het, is daar in die reenseisoen baie water. Al die sonas, sulke vleie wat kenmerkend is van die operasionele gebied, is dan vol reenwater. Maar in die winter droog die vlakke sonas op. Dan gebeur dit baie dat ons en Swapo by dieselfde dieper watergate gaan opskep en mekaar op die manier raakloop. Moes we hier zo stappen en zoals hier ergens het hier bestig. Ricky, jij ken die gebied beter. Hij ziet water gaat droog, die in oblik raak. Hij behoort vol te wees, kaptein, maar je water is baie brak. Zakkie maak, die water is water. Nou, maar goed, mijn haker zal hier wees. Zorg jullie dat die mannen goed ingraven, als hij morgen die water aanvalt. Johannes het al wat die heuningplek is uitgesniffel en daar was hy baie trots.
seksies en gaan bekyk jy nou met vorentoe. Kom nou na elkaar dienst gaan hoor. Gaan kyk verspore. Maar moenie skiet of vuur trek en sê dit absoluut nodig is nie. Jammer. Ons moet wegbeweeg en ompad stap. Kry die manne gereed. Jyne manne, moet hulle nie by die ander. Kom aan, man! Man, kom aan, ta! Na! Na! Seksie en jullie vir ons een ronde beveiliging. Beweeg so 200 meter om die TB. Kijk vir spore. Ek gaan saam met Lou, kijk op dit. Roger, maak so. Geen tricks nie. Kijk en kom terug. Ek sê Johannes nie beveel het om saam te gaan nie, want hy het baie besig gelyk om sy slaapplek reg te kry. Maar toe hy hoor dat hy eers eind gestap moes word, was hy soos blits by. Die eend wat gestap moes word is routine, een drill. Altyd voor een ou jou heeltemal thuis maak met tydelike basis, moet een paar manne reg rondom die plek patrouleer en seker maak het als veilig is. Gewoonlik gebeur daar niks, maar daai dag was het nie net kyk en kom terug nie. En die Bushmans organiseer alles skiet ons trekkies om aan.
Johannes, kom terug hier, man. Hij dacht, ja! Die mannen bij elkaar en krijg van zijn verliesrapport. Nog niks. Niks, kapitein. Is die man zijn radio dan dood? Kapitein. Die rest hier, hoor. Het klomp thuis het kleine Konga geskiet. Met ons levens gered. Skutter Johannes Konga het die hoogst moontlike offer vir medemens en makker gebring. Deur sy doelbewust doodsverachtende gebaar het hy die lewens van die hele patrollie gered. Met die vijandelike vuur op Skutter Konga geconcentreer, kon sy officiere in veiligheid bevele vir 'n teenaanval gee en die vijand verdryf. Sy onselfsugtige heldemoed is beloon deurdat die honoris kroeks nadoets aan hom toegekennis. Wat gaat Boesman? Hotel California, Johannes.